Goeiemôre vriende, baie hartlik welkom by oom Hannes se begrafnisdiens. Baie dankie dat jy hier is om op hierdie manier ook die familie te ondersteun en ook die nagedagtenis van die oorledene te eer. Oom Hannes het ons baie moeite en dinkwerk gespaar. Hy het self die liturgie vir sy begrafnisdiens voorberei. En sy wens was dat die fokus geplaas sal word op skriflesing en dan ook liedere. En ons gaan dit so doen. En wanneer ons die liedere sing, dan bly ons sit. Behalwe vir die laaste lied gaan ons dan opstaan en dan bly staan vir die seën. Jy kan jou afskeidsbrief voor jou hou. Sy familie en almal wat hom liefhet, skrywe, dis nou Willie, Johan, Elisabeth, Gerard, Ilse en Anina. Dit was die wil van ons hemelse Vader om van ons weg te neem na sy ewige woning, ons geliefde en gewaardeerde pa en oupa, op Woensdag 18 Maart 2026 in die rype ouderdom van 96 jaar en 11 dae. Hy het self 'n woordjie geskrywe vir hierdie dag. As ek hier in die aardse bedeling my Godgegewe taak voltooi het en moet groet, dan gaan ek om voluit te lewe daar waar my eintlike burgerskap op my wag. En vir hierdie erediens vriende, eer ons dan die nagedagtenis van oom Hannes en ons loof die Here met die liturgie wat nou volg. Here, waar ons vanmôre kom afskeid neem van oom Hannes, is ons stil voor U. Ons aanbid U, die God van lewe en dood, almagtige en ewige God, in wie se hande ons lewe is. Dis 'n hartseer oomblik om iemand te groet wat oor baie jare so betekenisvolle invloed uitgeoefen het op baie lewens. Vir sy familie, die kerk, die gemeenskap, was hy kosbaar. Ons dank U vir sy lewe. Dankie dat ons dit vanmôre hier kan doen, in U teenwoordigheid. Ons troos en ons toevlug. In die woord beloof U dat U naby is aan die gebrokenes van hart, en dat U die wat verslae is van gees oprig. Seën vanmôre ons saam wees, en word verheerlik deur hierdie oggend. Lei ons deur hierdie diens. Open ons harte vir die woord, en gee dat alles wat gesê en gedoen word, tot eer sal wees, en tot troos van elkeen wat hier is. Amen. Vriende, ons loflied is lied 231, ons gaan daarvan die 4de strofe saam sing, en dis 'n loflied, waar ons eer bring aan God, en die wete dat hierdie lof sal voortduur tot eendag in die hemel. Lied 231, die 4de strofe.
We have a guest from Russia in our midst, and Johan told me that he for a time worked in Germany, and I hope that his knowledge from the German language will help him to pick up some meaning from the Afrikaans liturgy. Psalm 91. Hy wat by die Allerhoogste skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God, op wie ek vertrou. Dis hy wat jou uit die voëlvanger se wip hou en jou bewaar van dodelike siekte. Hy beskud jou onder sy vleuels en is vir jou veilige skuilplek. Sy trou beskerm jou aan alle kante. Jy hoef nie bang te wees vir gevaar in die nag of vir aanvalling oordag, vir pes wat in die donker toeslaan of vir siekte wat helder oordag verwoesting saai nie. Al val daar duisende langs jou, 10.000 by jou, vir jou sal niks tref nie. Met jou eie oë sal jy sien hoe die goddelose gestraf word. Omdat jy die Here as skuilplek geneem het, die Allerhoogste as jou beskermer, sal geen onheil jou tref en geen plaag naby jou woonplek kom nie. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar jy ook al gaan. Op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Jy sal leeu's en adders loop, leeu's en slange sal jy doodtrap. Omdat hy my liefhet, sal ek hom red, sê die Here. Omdat hy my ken, sal ek hom beskerm. Wanneer hy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor. In sy nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red en hom in sy ere stel. 'n baie lang lewe sal ek hom gee en oor my hulp sal hy hom verbly. Efesiërs 1 vers 4 en 5. So het God nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Vriende, in aansluiting by ons twee skrifgedeeltes sing ons nou die toosjesberuiming van Psalm 89 en ons sing daarvan die eerste strofe. Vriende, ons lees nou 4 skrifgedeeltes waarin die sekerheid van ons kindskap uitgedruk word. Johannes 1 vers 12. Aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee
om kinders van God te word. Johannes 3 vers 16. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Romeine 8 vers 18. Ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur, nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek nie. Romeine 10 vers 9 en 10. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek, en met die mond bely ons en ons word gered. Ons antwoord hierop met die sing van lied 590, ons gaan daar van die eerste en tweede strofe saam sing. Dit is die verwagting van gelowiges, dat God alles nuut sal maak en die dood finaal verslaan sal wees. Lied 590, die eerste en tweede strofe. Johannes 11 vers 25. Toe sê Jesus vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. Nou vriende, die konteks van Johannes 11 vers 25 is die opwekking van Lazarus uit die dood. Jesus was baie goed bevriend met Lazarus en sy twee susters, Martha en Maria. En op 'n dag ontvang Jesus berig dat Lazarus siek is, en dan so na 3 dae eers besluit hy, maar hy sal gaan besoek aflê in Betanië. En in Betanië vind daar dan 'n baie betekenisvolle gesprek plaas tussen Jesus en Maria. Johannes 11 is uiteindelik 'n besondere kykie in die wese van God. Help ons met die vraag, wie is God en hoe is God? En wat dit so besonders maak, is dat die skrywer nie hieroor praat vanuit die hoogtepunte van die lewe nie, maar vanuit die laagtepunte, vanuit die pyn en die hartseer van twee susters oor hulle broer se dood. En in haar diepste pyn sê Jesus vir Martha
dat pyn en verlies nie die laaste woord het nie. Trane is nie die finale werklikheid nie. Jou broer sal uit die dood opstaan. En wanneer Martha dit nou van toepassing maak op die opstanding op die laaste dag, dan maak Jesus die betekenis weier. Opstanding is nie net deel van die eindtyd nie. Dis 'n werklikheid wat elke dag ervaar kan word. Jesus hanteer die susters se pyn deur dit aan egte geloof vas te bind. Jesus self en die lewe wat hy bring is die troos in die pyn van verlies en hartseer. Glo jy dit, Martha? Ja, Here, ek glo vas dat U die Christus is, die Seun van God wat na die wêreld toe moes kom. Nou is dit belangrik dat dit nie die intensiteit is van Martha se geloof wat belangrik is nie, maar die fokus, die anker van die geloof, Jesus self is ons bron van troos. En dan nou Jesus sê dit vir haar nog voordat hy vir Lazarus uit die dood opwek. Hy bevestig die susters se geloof voordat hulle enigiets kan sien wat as bewys kon dien van die krag van hulle geloof. Om die waarheid te sê, daarmee sê Jesus eintlik dat daar geen krag in geloof as sodanig is nie. Die krag lê in die een in wie geglo word. Dis hy wat geloof sy krag gee. Dis uit hom wat daar krag uitgaan wat genesing en wonderwerke bring. En vriende, dis wanneer jy aan hom vashou dat jy die troos van die geloof ondervind. Julle onthou nog dat Jesus gehuil het daar by die graf van Lazarus en met daai trane van hom betoon hy eg menslike meelewing met Martha en Maria in hulle hartseer. Eerder as om nou lang teologiese verduidelikings te gee, huil Jesus saam met hulle. Hy probeer nie nou allerhande verklaringe gee oor lyding in die algemeen en oor die rede vir Lazarus se dood nie. Hy onderrig nie in hierdie situasie nie. Nee, Jesus huil omdat Martha en Maria huil en hy huil saam met hulle as 'n vriend. En let op, hierdie trane van Jesus is regte trane. Een verklaring vir die Griekse woord wat hier gebruik word vir Jesus se trane is dat hy innerlik gegloei het van aandoening. Jesus tree nie hier op soos 'n Superman wat 'n kitsoplossing vir elke probleem het nie. Hy vee nie menslike smart uit die pad uit met 'n goedkoop toemaar nie. In sy trane word Jesus op 'n baie diep vlak vir Martha en Maria 'n medemens wat hulle pyn help dra. Die wonderwerk wat hier gebeur is dat Jesus Lazarus uit die dood opwek. Nou is dit belangrik om te verstaan, vriende, dat Jesus nie vir Lazarus uit die dood opwek net ter wille van die susters en hulle smart of om aan hulle die gawe van die lewe te gee nie. Hy doen dit en dis die rede om eers 3 dae wag voordat hy Betanië toe gaan. Hy doen dit om God se krag en God se heerlikheid te wys. Want God se krag is uiteindelik ons troos in lewe en in sterwe. Die opwekking van Lazarus hou verband met 'n ander ek is uitspraak van Jesus, daai een in hoofstuk 10, ek is die goeie herder. En van die goeie herder word gesê dat hy die lewe skenk en die lewe in oorvloed. En dit is presies wat mense sien hier in hoofstuk 11. Die goeie herder kan selfs sy skape uit die dood opwek, selfs al het hulle ook gesterwe. Wat is daar wat hierdie herder nie vir ons kan doen nie? Vriende, dis die hoop waarmee ons lewe, dat die dood nie die finale gordyn is nie. Daar's lewe anderkant die grense van die dood. Ons sal lewe al sterwe ons ook soos 'n Lazarus. Daar's 'n tipe geloof waar 'n mens vashou sonder dat jy sien. Hebreërs 11 praat van mense wat gekry het waarop hulle geloof gerig het. En dis fantasties.
Maar Hebreërs 11 praat ook van mense wat nie gekry het waarop hulle die geloof gerig het nie. En dis ook fantasties. Jy sien, albei hierdie groepe word geprys en as helde van die geloof vereer. Hoekom? Nogtans sal ek jubel, sê Habakuk. Dis hoe God liefhet. Nogtans sal ek jubel oor jou, al is jy van klei aan mekaar gesit. Dis hoe God liefhet, vriende. Alles ons wie ons is, en al gebeur wat ook al. Die formulier vir die begrafnis het 'n deel waar hy sê, deur die dood roep God die ongelowige mens tot bekering en sy kind tot 'n nuwe toewyding. Dood laat 'n mens nadink oor die lewe en die kosbaarheid van die lewe. Die opstanding van Jesus het nie net betekenis vir die lewe hierna nie, daar waar ons eintlike burgerskap is nie. Die opstanding van Jesus het ook betekenis vir die lewe hier op aarde. Hierdie lewe wat soms baie deur mekaar kan raak en baie hartseer kan bring. Die verlossing wat Jesus gebring het twee kante. Ewige lewe en aardse lewe. Terwyl ons hier lewe met die oog op die ewige heerlikheid, daar waar ons die Jesus vandaan verwag, is ons uitdaging om elke dag verlos te lewe, sodat die nuwe lewe in Christus sigbaar word, meer en betekenisvol word vir ons eie lewe, maar ook vir die lewe van hulle wat elke dag ons pad kruis. Die opstanding van Jesus is nie maar net 'n gebeurtenis nie. Dis die krag van God wat alles omtrent ons lewe en ons toekoms verander. Ons is vanmôre nog in die ou lewe. Die lewe waar dit elke dag maar vir ons lyk asof sonde en dood die laaste woord het. Waar swaar kry en seer kry deel van die lewe is. Maar in hierdie lewe ons elke dag met hoop. En om te hoop, vriende, is om agter hierdie wêreld in die geloof, die nuwe wêreld van God raak te sien. Daar waar ons eintlike burgerskap is. En daarom is dinge nie soos dit lyk nie. Die duiwel is nie in beheer nie. En om dit te weet, gee aan die lewe hier op aarde nuwe sin en betekenis. Hoe goed en hoe mooi kan die lewe nie wees as ons dit saam met hom anders verstaan as ons pad na die ewigheid nie. Elke stukkie vreugde wat ek nou ervaar, word 'n voorsmaakie van die ewige vreugde. Elke keuse wat ek moet doen, kry nuwe betekenis. Want met elke keuse moet ek bly koers hou op pad na die ewigheid. Lyding is in hierdie lewe nie meer so ondraaglik swaar nie. Want ons weet dat dit nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Vriende, al sien ons meer van die hel as van die hemel in hierdie wêreld, weet ons die hel is oorwin en die hemel sal vir ewig wees. En om dit te glo is om anders te lewe. Kom ons antwoord hierop met 'n lied, lied 504, ons gaan daarvan die tweede en die vyfde strofe sing, en met hierdie lied wy ons vanmôre ook ons lewe aan die Here.
Here, dankie dat ons aan U kan behoort, die God van opstanding en lewe. Dankie dat die dood en hartseer nie die laaste woord het nie. Dankie dat Jesus Christus die dood oorwin het, en dat daar vir elkeen wat in hom glo, 'n lewende hoop is. 'n Hoop wat verder strek as die graf. Help ons, Here, om elke dag te leef met die oë gefestig op Jesus Christus, die leidsman en volëinder van die geloof, die opstanding en die lewe. Wees by ons, beskerm, bewaar en lei ons. Gee dat die hoop op die ewige heerlikheid in ons harte sal bly brand, tot die dag wanneer ons U van aangesig tot aangesig sal sien. Ons dankie vanmôre vir die lewe van oom Hannes Venter. Vir alles wat hy vir sy familie, vriende, gemeenskap beteken het. Dankie vir die herinneringe wat ons saam met hom kon bou, vir sy liefde, sy arbeid, sy teenwoordigheid in ons lewens. Ons bid dit vanmôre in die naam van Jesus Christus, ons Here en Verlosser. Amen. Vriende, ek hou nou aan julle 'n huldeblyk voor, wat geskrywe is deur Piet Trom, 'n jarelange vriend van oom Hannes. Ek sien die datum 1966 hier. Piet sê die ingaan van Dominee Hannes Venter sluit 'n hoofstuk af waarvoor ek sedert 1966 groot respek gekoester het. Hy, mevrou Marie Venter en hulle 2 seuns, Willie en Johan, is in Maart 65 in die NG gemeente Onze Rust ontvang. Die gemeente het op 11 September 1964 van die gemeente monument afgestig. By hulle aankoms is daar nie 'n kerk of pastorie nie. Die egpaar het skouer aan die wiel gesit met 'n asemrowende bouproses. Daarvan kan ek en my vrou Petro getuig, wat op 1 Desember 1966 daar ingetrek het. Dit word beter deur professor Piet Strauss van die Universiteit van die Vrystaat in 'n oorsig van die eerste 25 jaar gestel. Dit kan sonder vrees vir oordrywing gesê word dat Onze Rust Hannes Venter se lewenstaak verteenwoordig. Piet sê in my sowat 40 jaar diens as diaken en ouderling het ek ervaar dat hy en 'n eendragtige kerkraad 'n gemeente van meer as 900 lidmate saamgevoeg het. Dieselfde kan van mevrou Venter gesê word met haar leierskap om die vroue van die gemeente saam te snoer. Ek en Dominee Venter het soms in die kerkraad 'n kop gestamp, maar beide was daar geen teken van nie. Op 'n keer het ons die volgende aand huisbesoek gedoen. Hy het my gewoonlik daar vir stipklip kom oplaai. Hy wou nooit dat ek hom gaan oplaai nie. Ons het nooit later as 8:30 volgehou nie. Dan het hy voor die deur stilgehou, die motor afgeskakel, gekug en dan het ons land en sand gesels. Geen teken van gevoelens oor gebeure nie. Een van die waardevolste elemente van ons huisbesoeke was waar daar kinders in die huise was. Hy het stelling ingeneem en hulle links en regs langs hom gekoester. Vir my was dit sielstrelend, nederig komende van 'n ware godsman, 'n ware kerkleier. Dankie Piet. Vriende, die familie het my gevra om die volgende bedankings namens hulle te doen. Oom Hannes het self 'n woordjie geskrywe om vir julle dankie te sê vir vanmôre. Hy sê ek betuig hiermee my innige dank en waardering aan almal wat aan hierdie begrafnisplegtigheid deelgehad het. Die begrafnisondernemer, die grafgrawers, die draers, die koster, die orgelis, ja almal wat gekom het en saamgewerk het om hierdie laaste eer aan my te bewys. Die familie wil graag die volgende mense bedank. Suster Daleen Jordaan, Michelle en al die versorgers by Huisvee Vergeet My Nie, wat met soveel deernis na ons pa en oupa omgesien het, die 2,5 maande wat hy daar was.
Die dokters en spesialiste wat ons pa so bygestaan het, veral die afgelope jare, Dr. Lenet Venter, Dr. Dawie Botha, Dr. Sanel Bosch, Dr. Frida Pinaar en Dr. Christo Lou. En dan in besonder dankie aan Christo Lou, wat op kom besoek het, ook by die versorgingshuis. Dominee Jaco Dreyer, wat ons pa ook kom besoek het, en elkeen van die hervormde gemeente wat 'n bydrae gemaak het, die klankpersoon, dames wat die tee geskink het, wat die familie omvou het, getroos het in hierdie tyd. Anina, die familie wil graag vir jou baie dankie sê. Dankie is al wat mense het, maar dit is 'n baie gelade woord, wat opreg dankie wil sê vir soveel jare wat jy julle ma en julle pa versorg het. Dat dit nie ongesiens verbygaan nie. Baie dankie daarvoor. 1 Korinte 15 vers 55. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? 2 Korinte 5 vers 1. Ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dis 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God en ewig bly staan. Openbaring 14 vers 13. Toe het ek 'n stem uit die hemel hoor sê, skryf op, geseënd is die wat van nou af in die Here sterwe. Ja, sê die Gees, hulle sal rus van hulle arbeid, want alles wat hulle gedoen het, volg hulle. Ons gaan nou staan, dan sing ons lied 353, die 4de en 5de strofe, 'n lied van vertroue en oorgawe.
Vriende, na die uitspreek van die seën gaan ons weer sit en luister saam na opname van Schubert se Heilig, Heilig, Heilig. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. Amen.